nie maar soos 'n Bartimeus, toe hy verbygaan en hy hoor die nood, toe gaan staan Jesus by hom stil. Ek wil vanmôre bid dat U by elkeen in hierdie plek vanmôre sal stil staan, Here, vir reddinge, vir uitkomste, vir geneesinge, vir oorwinninge, vir seëne. Ja, ek wil sê, Here, ga verby, maar vertoef ook tog maar net so ou bietjie. En ons dankie daarvoor, word verheerlik. Dankie dat U teenwoordig is in ons midde. Dankie, ons het so mooi gesing, Here, maar dankie dat U ook deur U Gees die woord drywe. En ons dankie in Jesus naam, ons weerstaan nou elke werk van die vyand in die naam van Jesus. En ek dankie daarvoor. Pleit spreker, sowel as toehoorder nou, onder die kosbare bloed van liewe Jesus. En ons dankie in Jesus naam en die liggaam van Christus sê amen. Amen. Baie dankie, U kan die sitplekke neem. Ek is op my beurt ook baie bly en dankbaar vir elkeen van U wat hier is. Ons is so bly vir oom Alwyn hulle wat bietjie kom kuier het. Heerlikheid, ons amper gedink ons sien julle nooit weer nie. Ons is so bly, julle is ook saam met ons weer vanmôre. Ek wil net voordat ek gaan lees, net noem, ons gaan net 'n kamera toets in die kerk. Moet nou nie dat dit U aandag aftrek nie. Ek wil hê broer Arne moet so 1 of 2 keer hier van die kansel af op terwyl ek bedien, net so oor die gemeente gaan. Ons wil net toets doen rondom 'n saak, maar moet nou nie laat dit U aandag aftrek nie asseblief. Ons gaan net vanoggend en vanaand toets. Sal U saam met my blaai na die boek van 1 Konings. 1 Konings die 19de hoofstuk, net 'n paar verse saam. Een Konings 19 bladsy 100, verskoon tog 501 in die Ou Testament. 1 Konings die 19de hoofstuk. Sê almal nou. Sien as ek stil bly is die kerk stil. Nee man, wat gaan met U aan? Iemand moes daarom net gesê het, glory. Gerard sê bietjie glory, dankie, laat iemand net hoor. Kom ons lees saam, 1 Konings 19:1. En Agab het aan Isebel meegedeel alles wat Elia gedoen het. Ja, alles. Hoe hy al die profete met die swaard gedood het. Daarop stuur Isebel 'n boodskapper na Elia om te sê, joh, die duiwel is arrogant. Ek wil nooit hê jy moet dink dat die vyand is jou speelmaat nie. Hy's 'n arrogante vent en hy sal vir jou probeer breek om elke hoek en draai. Daarop vers 2 stuur Isebel 'n boodskapper na God se manne om te sê, mag die gode so doen en so daaraan toedoen, sekerlik sal ek môre sulke tyd jou siel maak soos die siel van een van hulle, my eie invoegsel wat jy doodgemaak het. Toe Elia dit sien, het hy hom klaargemaak en terwille van sy lewe, hy was bang, ook maar 'n mens, weggegaan. En toe hy in Berseba in Juda aankom, het hy sy dienaar daar laat agterbly. Maar self het hy 'n dagreis ver die woestyn ingegaan. En daar onder 'n besembos het God se man gaan sit, gewens dat hy maar liewer sal sterwe. En hy sê, dis genoeg. Neem nou my siel weg, Here, want ek is nie beter as my vaders nie. Daarop gaan lê hy en raak onder 'n besembos aan die slaap en kyk, daar raak 'n engel hom aan, daar, sê saam my daar, sê saam my daar raak 'n engel hom aan en sê vir hom, staan op en eet. En toe hy opkyk,
was daar aan sy kopperend 'n broodkoek op warm klippe gebak en 'n kruik water en hy het geëet en gedrink en weer gaan lê en die engel van die Here het weer, nie hoofletter engel nie hoor, en die engel van die Here het weer vir die tweede maal gekom en hom aangeraak en gesê, staan op, eet, anders is die pad vir jou te veel. Hy het opgestaan en geëet, luister baie mooi, baie mooi in die gees, na vers 8. Elia het toe opgestaan en geëet en gedrink en deur die krag van die voedsel 40 dae en 40 nagte lank geloop, tot by die berg van God, Horeb, die Here seën sy woord tot ons harte. Ander brood. Ek glo en ek hoop dat elke boodskap wat ek bring nie 'n preek is nie, maar 'n woord van die hart van God. Maar as ek nou vanmôre dalk net bietjie klem kan lê op hierdie woord, ek het vir jou 'n woord van die hart van God vanmôre. Dalk vir die prediker, net vir die prediker. Alhoewel ek het daar my blessing gehad, ek kan huis toe gaan. So lekker gesing, heerlikheid. Hy is mos Psalm 22 vers 4, die heilige wat woon onder die lofsange van sy volk. Ek hou van brood. Ek is lief vir brood. Ek hou nie van tuisgebakte brood nie. Ek soek winkelbrood. Finish. Jy het een hier, ek wil vir niemand gratis reklame doen nie, maar jy kry een, hy's besonder sag. Hy's sag, baie sag. Dit het iets met die son te doen en iets met bak te doen in Engels. Hy's lekker sag. As jy hom so vat, dan weet jy, hierdie ou wil geëet word. Ek het groot geword op peanut butter en stroop. Ek het die weermag se basiese opleiding oorleef op peanut butter en heuning. Ons het heuning gekry, nie stroop nie. Heuning, vandag raak ek nie aan heuning nie, maar ek eet nog peanut butter of grondboontjie botter. Ek is net bang ons jong mense verstaan nie, maar dit is nie. Brood is baie lekker, ek is lief vir brood. Al vat jy net so 'n bietjie mayonaise en jy smeer hom net so oop, jy eet hom gou saam met 'n koppie koffie. Brood bly lekker. Brood, jy kry net 3 tipes brood. Die eerste brood is Johan van Eden se winkelbrood vol peanut butter. Dis die lekker brood. Die tweede brood is hemelse brood in die woestyne waar die engele die brood bak. Ek wil vanmôre vir jou sê, daar's nog 'n God wat kos uit die hemel uit kan laat val. Daar's nog engele wat oor die balkonne van die hemel manna kan stoot. Ek glo dit met my hele hart. Manna. I'm feasting on manna from heaven, and that's why I'm happy today. Manna. En die derde brood kry jy in Matteus, die 4de hoofstuk, die 4de vers, ek gaan nou weer terugkom na dit toe. As ook in Lukas, die 4de hoofstuk, en die 4de vers. Dan kom die Here Jesus, en ek gaan net vinnig oor dit, net om te sê wat die derde brood. Die derde brood, dan kom die Here Jesus, dan sê hy vir die duiwel, wat jou so lastig val, dan sê hy, die mens sal nie net van brood alleen lewe nie, maar van elke woord wat die Here God in die hemel spreek. Dis brood. Nou jy moet opgewonde raak, ons gaan lekker brood eet vanmôre. Sonder peanut butter. Brood. Brood verkoop jou sommer. Maar die Here Jesus kom.
U moet by my bly, want as ek elke ou gedeeltetjie in detail moet ingaan, dan gaan u nou weer langs sit. Vanaand moet jy nie mis nie. Vanaand praat ek met u oor. Maak 'n nota. Vandag trek jy deur die Jordaan. Wow, ek het 'n groter amen verwag. Vandag trek jy deur die Jordaan. Ouers kan in die woestyn bly, but I'm going through. I don't care what others do. Ek gaan deur, halleluja. Ek wil vanmôre met u praat oor 'n ander brood. As die brood wat ons vermiddag eet of vir pouse in jou kosblikkie kry. Ek wil vanmôre met jou praat oor 'n bo-natuurlike brood. My boodskap se subtema is, en nou moet jy mooi luister, my subtema is, jy moet nou genoeg eet, anders, ek praat met jou in die gees, jy moet nou genoeg eet, anders gaan die pad vorentoe vir jou te lank word. Ek het al by baie sterfbeddens gestaan. Baie, ek het al vergeet hoeveel. Ek weet nie of het 'n voorreg is en of het wat het is nie. Ek het al by sterfbeddens gestaan van mense wat redelik gereeld kerk toe kom, niks doen nie, maar baie te sê het oor die diens. En een van my broeders was saam met my by hierdie sterfbed, en ek hoop nie hy gaan nou optel wie dit is nie. Maar ek wil net vir jou iets sê van 'n ander tipe brood. Terwyl ons in hierdie vertrek instap, toe sê hierdie man, ekskuus vir die woord, dit was sy presiese woord. En onmiddellik, toe besef ek, hier's 'n probleem. Maar ek wil die ander sterfbed vertel. Ek stap by ou oorlede tannie Sari in, sy sê, pastoor, Wiekie, ek het niks om reg te maak nie. Dankie Jesus, jy sien, sy die regte brood op die regte tyd geëet. Jy kry brood. Gister die tuinier, Johan moet eintlik vir hom kos maak, ek hou nie van brood maak nie, net vir myself. En toe ek die brood so uit die blik uithaal, net so voor ek smeer, toe kom so omdraai, toe sit die penicillin so agterop. Jy sien, jy kry brood, wat jy later lelike vrugte van pluk. Maar jy kry brood, wat as jy op jou laaste is, ek dink aan nou Barry hierbo, in Monument, ouwe thuis, nie ou Barry nie, verskoon my, ekskuus, ek noem het op 'n mooi manier, kom ons sê dan oom Barry, terwyl oom Barry of pastoor Barry, noem hom wat jy wil, by die ouwe thuis is, en weet jy, hy kan nou nie meer praat nie, hy mompel, jy kan nie hoor wat hy sê nie, hy weet nie heeltemal elke oomblik waar hy is nie, hy weet met ruk nie eers dat hy mens is nie, maar weet jy, as hy bykom, en jy vra, kan ek bid, as jy is nie nodig nie, ek is reg, want iewers het hy brood gevat, en die pad het nie te lank geword nie. Het maak nie saak hoe ons nou lewe nie, dit maak nie saak wat ons nou eet nie, kyk, lekker goed, eerlikheid man, lekker goed is nie goed vir jou nie, net vir my, ek net my vrou keer voor sy hierdie CD koop. Jy kan op lekker goed lewe en 'n skooldrank en dis kitskos en al hierdie goed, maar iewers dan haal hy jou in. Maar as jy 'n gesonde leefstyl, eetgewoontes het, dan lyk jy soos ek.
dan kan jy lank hiberneer en jy gaan dit maak. Hoe goed voel die broers nou? Mense lewe soos hulle wil. Ek wil vanmôre dit sê, ek het dit die afgelope maand seker elke diens gesê, of nie elke diens, elke Sondag ten minste een. Ek probeer nie die presiese woorde kry, maar dit sal iewers by u, sal dit nie. Ou kan lewe soos jy wil, elke ou kan maak soos hy wil. Niemand kan jou voorstel, God skryf niemand eers voor. Maar die dag as jy op 'n sterfbed lê, en jy kan nie meer vir jouself bid nie, moet jy seker wees, die brood wat ek geëet het, vir my deurdra tot in Kanaan se land. Ek wil met jou praat oor 'n ander brood, 'n bo-natuurlike brood, 'n brood wat krag het, Jesaja 10:27, om jukke te vernietig, 'n brood wat krag het, om laste te verwyder, 'n brood wat krag het, om die onmoontlike moontlik te maak, is al mense binne in hierdie plek. 'n Brood wat die verskil maak tussen my en joue en die ou daar in die wêreld. Jy praat oor 'n brood wat jou aan die gang kan hou as alles om jou in mekaar val. 'n Brood. God se man, Elia. Hy roep vir Agab. Hy roep die profete van Baal. Hy roep God se volk. Hy roep die paar priesters wat weggesteek was in die grot, dat die Sebel hulle nie kon doodmaak nie. Hy roep almal by mekaar, u ken dit. En Elisa sê dit, verskoon my, Elia sê dit. Hy sê die God wat vandag met vuur antwoord uit die hemel sal die ware God wees. Ek weet nie waarheen is jy op pad nie. Ek weet nie waarmee is jy tevrede nie. Maar ek gaan vir die God wat met vuur uit die hemel uit antwoord. Halleluja. Vuur uit die hemel uit. God se man. Elisa, sy opvolger, beteken God is my redder. Elia, oor wie ons nou praat. Elia beteken Jehovah is my God. Jehovah is my God. Jehovah is my God. En stap net bietjie saam met my. Ek wil net hê, jy moet saam met deur die fundament gaan. Ons gaan nou dak op sit, nou nie dalk so bietjie later. Jehovah is my God. Daar's baie gode. Die moslim sê hy aanbid dieselfde God as ons. Hy aanbid nie, want daai God sê Jesus was net 'n profeet gewees. Ons Jesus is God. Hy sê enige Johannes 3:16, die enige gebore seun van God wat sy lewe kom aflê vir my en jou sodat ons gered kan word. In Indië het hulle baie gode, in die ooste het hulle baie gode. En Elia sê, my God is Jehovah, sodat die wêreld seker kan wees met watter God hy besig is. Jehovah is 'n meervoudswoord, soos kan ne. Jehovah is 'n meervoud. As jy sê Jehovah Jireh, Jehovah Nisi, Jehovah Shammah, as jy sê Jehovah, dan sê jy God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Halleluja. Dis my God. Hy's die God wat regverdig maak. Hy's die Jesus wat was met sy bloed. Hy's die Heilige Gees wat oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel. Dis my God. Jehovah
gebruik nie die regte woord nie, maar dit beteken dieselfde. Jehovah beteken, daar's ek het die waaragtige. Daar's baie gode, maar daar's net een waaragtige. Is die skepper van hemel en aarde, die formeerder van die mens. Dis die God wat vanmôre met 'n ander brood na my en jou toe kom, met 'n brood wat lewe bring, 'n brood wat uithou vermoë gee, 'n brood wat sê, ek sal aangaan, al word die pad ook hoe lank, hoe styl en hoe droog. Dis die God van die ander brood. Ek lees nêrens in die geskiedenis van volke se godsdienste dat hulle God brood uit die hemel kon gooi. Net so 'n bietjie vooruit. Ek lees nêrens dat hulle God se woord alleen hulle aan die lewe kon hou. Hoor jy wat ek sê? Laat ek dit weer sê. Ek lees nêrens dat 'n ander God se brood, se woord, mense aan die lewe kan hou. Jy het kos nodig. Ek wil die net vinnig na 3 persone toe vat. Net om te bewys wat ek sê, want as die woord homself nie komplimenteer nie, is jy besig met nonsens. Onthou dit altyd. Moenie laat 'n prediker 1 vers of 1 stukkie in jou keel afdruk nie. Hulle is besig met 'n sekte of 'n warboel of 'n te mekaar spel, maar as jy besig met die evangelie van Christus nie. Jy wil vinnig na 3 persone toe vat. Sinai. Dis meer as 3 miljoen Jode. Dis om die berg. God sê vir Moses, kom op. Ek wil met jou praat. Sy sal my praat. Dis woord, is dit? Praat is woord. Ek vir my vrou sê, jy lyk vanmôre mooi, dan sê sy vir my, jy het 'n mooi woord. Praat is woord. Praat is woord. God sê vir Moses, kom op, ek wil met jou praat. Vir 40 dae en 40 nagte. Dis Moses op die berg. Geen brood, geen water. Ek dink nie 'n mens kan veel langer as 3 dae gaan. Praat onder korreksie, ek het geen mediese kennis in die verband. Sonder water nie. Dan gaan jy begin groot moeilikheid kry. 40 dae en 40 nagte, geen brood, geen water, maar uit 'n anderste brood, 'n brood van die lewe, 'n brood wat mense aan die gang hou in die onmoontlike. Ander brood. Ek wil jy vat na hierdie gedeelte toe. Jelia. Jy kan dit weer gaan lees by die huis, vers 1 tot 8, kan die hele gedeelte gaan lees. 40 dae op die pad, op pad Horeb toe. 40 dae, want by Horeb is God se berg, is dieselfde as Sinai berg, is dieselfde plek. Dis daar waar God is. Horeb beteken woes. Woes. Wie weet, God trap dinge te mekaar om met 'n kromstok 'n reguit hout te slaan. God sê, gaan af, dan tel ek jou op. God sê, word minder, dan maak ek jou meer. Dis 'n ander God hierdie. Hy het 'n ander brood. 40 dae, 40 nagte op pad Horeb. Stap hy. Hy lê nie niks doen op trips nie. Hy stap. Fisiese oefening. Ek kan nie eers 40 meter stap nie. Ek kan dan seker 40 meter stap. 40 kilometer nie. Hy loop 40 dae, 40 nagte. Geen brood, geen water. Want hy die woord van God. Daar's 'n ander brood vanmôre wat ek vir die kerk wil voorhou vanmôre. Want die mens sal nie alleen van brood lewe nie, maar van elke woord wat uit die mond van God kom. Ek wil nie vanmôre op Saskou of Blue Ribbon of 'n sandbite brood my hoop sit nie. Ek wil vanmôre my hoop sit op 'n brood wat my aan
die lewe kan hou, as daar niks anders meer is nie. 'n brood wat my aan die gang kan hou, 'n brood wat my ore by die mond van God kan kry. Wil jy net na 'n derde een toevallig gaan ons terug. Matteus 3:16 en die daaropvolgende verse. Staan die Here Jesus op uit die doopbad uit die rivier uit, na Johannes hom gedoop het. U ken dit, en die Heilige Gees kom in die vorm van 'n wit duif op hom sit, en Johannes raak opgewonde. Hy sê, want ek het 'n woord van God op wie jy die Gees sien neerdaal en op hom bly. Dis my gesalfde, dis my geroepene. En direk daarna lei die Heilige Gees die Here Jesus in die woestyn in. Klink dit bekend? In die woestyn in. 40 dae, 40 nagte eet hy niks en drink hy niks. Ek's by Matteus 4:4 en kom ons sê Matteus 1-4, Matteus 4 vers 1-4 en Lukas 4 vers 1-4, het sê presies dieselfde. Weet jy wat sê hierdie Here Jesus? Wat sê hierdie twee evangelieskrywers? Hulle sê hy het honger geword. Na 40 dae toe word hy honger. En die versoeker kom. Hy wag nie terwyl hy sterk is nie. Hoor hierdie geestelike woord. Hy kom nie terwyl jy sterk is nie. Hy kom terwyl jy swak is. Hy wag tot jy binne in die woestyn is. Hy wag tot jy op jou uiterste is. Hy voel ek kan nie meer nie. Dan arriveer elke bose mag. En dit voel of jy geomsingel is deur honde. Maar weet jy, daar kom hy. En hy sê vir die Here Jesus, as u die seun van God is. Ek glo nie, ek gaan baie verder preek nie. Hy sê, as u die seun van God is, sê vir hierdie klippe om brode te word. Ken jy dit? Hoeveel keer het hy al vir jou gesê, maar as jou God werk, hoekom sit jy waar jy sit? As gebed werk, hoekom bid jy en niks gebeur nie? As jy dan kanstig God se seun is, soos jy sê vir die klippe om brood te word. Maar ek sê jou wat my maale altyd gesê het, as is verbrande hout. God hoef homself nie te bewys nie, hy is. Gebed hoef homself nie te bewys nie, dit werk. Maar ons het 'n ander brood. Die Here Jesus sê vir die vyand. 4de vers, Matteus 4:4, Lukas 4:4. Die Here Jesus sê vir daar staan geskrywe, die mens sal nie van brood alleen leef, maar van elke woord wat uit die mond van God gaan. Weet wat gaan jou aan die lewe hou in moeilike tye? Wat jy vanmôre eet, wat jy laasweek geëet het, nie aan Sondagtafel na kerk nie, wat jy in die diens geëet het, wat jy Woensdae aand as 'n woord van geloof dalk uitgaan, wat jy geëet het, wat jy eet, as jy die woord oopslaan in die aand, en jy sê, Here, gee my net iets, Here, ek het soveel beloftes, niks gebeur nie, moenie bekommerd raak nie, die brood is aan, hy gaan jou aan die gang hou. Elia en Elisa, seker van naas Johannes, die grootste profete van alle tye, grootste wonderwerke, wonderlikste dinge gedoen, pad met God gestap het, wat ek dink elkeen van ons dalk maar net kan begeer. U
ken dit, hy bou die altaar, hy maak hom nat 7 maal. Dis emmers water bo op om in die ronde, die mekaar. Dis net water, want Elia weet, Jehovah, hy is my God. Ek het 'n ander brood, Hierdie brood sê, jy het nie petrol, drooghout en vuurhoutjies nodig nie. Jy kan alles maar nat maak. Ek het 'n ander brood. Hierdie brood sê, hy's vanmôre nog die God wat antwoord met vuur uit die hemel uit. Sale brood, so bo-natuurlike brood, wat jou aan die gang hou. En ek ken die verhaal en hulle slag die priesters af. En die duiwel se hoofdisipelin, dit sarkasties gesê, Jezebel, haar man hardloop na toe, so ou sussie, ek gaan net vir my vrou vertel wat jy gedoen het. Ek gaan nou my vrou roep, want weet jy, ek is te pabroekig om iets self te doen, want ek het iewers God se brood langs die pad vir die voëls gegooi. Ag, op God se koning. Dis nie 'n vreemde koning nie. Dis God se koning. God het hom aangestel vir sy mense. Dis God se man. Hardloop na Jezebel toe. En Jezebel stuur 'n boodskap. Punt nommer 2. Jezebel stuur net 'n boodskap vir Elia. Ek gaan jou vernietig. Daar is niks van jou oorblij. Ken jy dit? Die vyand jou ou saak vir jou voorhou en sê, hier gaan jy nie deurkom nie. Dan gaan niks van jou oorblij. Jezebel sê, ek gaan jou klaarmaak. Soveel so, dat jy saam met hulle in die doderyk gaan beland. Kan jy dit glo? So slinkse duiwel, en wat doen Elia? Presies dieselfde as ek en jy, ons skrik ons mors dood. Oeps, daar is geloof uit. Ek het nou vuur in die hemel laat val. Ek dien God, hoekom gebeur hierdie dinge met my? Hoekom nie? As Jesus dit nie eers vrygespreek het, wie's ek en jy? Hy hardloop weg. Hy gaan lê onder 'n besembos, depressief. Jare laat ek liewer doodgaan. Ek wil nou nie vir Awit al so gevoel nie. Asseblief nie. Hy sê, Here, vat liewer my lewe. Ek is raak jy ook soms moe? Moe gesukkel, moe gehoop, moe, ek wil net nie uitwerk nie. Ek het die geloof, ek het die gebed, ek het die gemeente, ek het die bidders, ek het alles wat ek wil hê. Ek mis nie 'n diens, ek doen alles wat die woord sê, so ver het vir my menslik moontlik is in my swakheid en nederigheid, maar ek is moe. Here, vat my siel hier onder die besembos. Wie wat doen hierdie goed? Hy maak jou geestelik aan die slag. Elia, Jehovah is my God. Raak aan die slag onder die besembos. Hy vergeet al die beloftes. Hy vergeet al die wonderwerke. Wat doen jou woestyn aan jou, my broer, suster? Wat doen dit as die vyand hierdie groot Mona Lisa skildery vir jou skilder van hoe jy gaan verwoes word en hoe jy ondergaan en hoe jy dit nie gaan maak nie? Jy vergeet die beloftes. Jy vergeet waar God jou al gehaal het. Raak aan die slaap onder die besembos. Ek haas my. Weet jy al, is ons baie keer so ontrou. God bly daar in magtrouw. God bly daar in magtrouw. Terwyl hy so lekker klein snork, daar in die koelte, toe voel hy so skoppie onder as die voet. Word wakker, en hier staan 'n engel. Wie wat sê hy? My eie woorde. Elia, is nie so erg gestaan op, man, ek het vir jou kos gemaak. Ek het vir jou kos gemaak.
Ek wil vanmôre vir jou sê wat God vir Moses gesê het, wat God vir Elia gedoen het binne in die woestyne, kan my God nog 'n tafel dek. Al lyk dit of alles verkeerd loop, my God kan nog iets goeds voortbring. Kan ek jou skop? Ja, nie terugskop nie. Elia, word wakker! Word wakker! Ek het vir jou kos gemaak. Daar is die heerlikste, koelste water en 4 warm brood, so op die klip stoot. So warm brood met 'n koue melk werk darmal, hoor jy, hoef niks op te sit. Is dit so? Ek daar by Checkerskop. En daai hotdog rolletjies, warm brak rolletjies, hotdogpans, kom so uit daai oortyd op daai plate. Dan bestel ek sommer 3 met 'n pint melk, 1/2 liter melk. As ek in daai bakkie klim, nog voor daai K-guard besef het om sy hand uit te steek, is die eerste rolletjie weggejaag. Elia se brood, die stoom staan so op hom. God gee nie vir jou tweedehandse dinge nie, man. Hy stuur engele. Ek glo nog in engele is dienende geeste deur God gestuur om brood te kom bak binne in jou niks nie, man. Wat sê my vrou? Wat sê Psalm? Is retories, so maar nie glo my vasvra. Wat sê Psalm 91:11? 10 vers 11. Want my God sal sy engele aangaande jou bevel gee, om jou te bewaar as jy dorp toe ry, nee, om jou te bewaar as jy kerk toe kom, nee, om jou te help as die koskas vol is, nee, om jou deur te dra as jy lekker gesond is, nee. Hy sê, ek sal my engele aangaande julle bevel gee, om julle te bewaar op al julle weë. Alles! Elia, lê maar en dink jy gaan dood van die honger. God het 'n engel gestuur, hy bak brood terwyl jy slaap. Sê die psalmis, God gee dit sy vir sy bemindes binne in hulle slaap. Bak uit daai koekie, daai broodkoek. Ken jy van genade? Met apologiet net oor die bidders? Paulus bid met die doring in sy vlees 3 maal, dan antwoord God en hy sê, my genade is veel genoeg. As jy in die grond al kyk, dan sê hy, is sommer my eie woorde, ek verstaan het beter so. As jy 'n lorryvrag nodig het, gee God vir jou 'n lorryvrag, maar dan sit hy bo op daai lorryvrag nog 'n lorryvrag. Dis genade op genade. Dubbel soveel as wat jy vanmôre nodig het. Kom aan Efese 3:20. God kan gee ver bo wat jy kan bid of dink, man. Hoekom wil jy benoud raak? Ek wil vanmôre, wil ek die kerk roep en sê, uit onder die besembos, uit onder die besembos, uit onder die besembos. Ek het vanmôre vir jou brood gebring wat jou aan die gang kan hou. Uit! Uit! Dink Elia was van Ere. Hulle sê nie wat sy van nie. Maar ek wonder of hy nie Elia van Ere is nie. Toe daai eerste brood in het, toe trek sy oor toe. Toe slaap hy weer. Gaan lees dit. Van Ere het 'n manier. Hoe voller die maag raak en toe raak hy. Ek voel naderhand in 'n koma knip dit nie meer. Die engel skop hom weer. Jy moet eet, jy moet drink. Dis wat ek vir jou voorberei het. Want anders gaan jy pad te lang. My broers, susters, moet elke woord in die woord moet ons eet, sodat ons kan krag hê vir die pad vorentoe. Jy weet nie waar sit jy môre hierdie tyd. Ek weet nie in wat so situasie sit ek vanaand. Nie. Prep toe.
en net by wyse van manifestasie wil ek vanmôre sê ek is 'n engel vanmôre gestuur om vir jou brood te bring en te sê hierdie is nie 'n gewone brood nie. Hierdie brood is 'n bo-natuurlike brood wat God gesê het, eet, sodat die pad vir jou nie te lank word nie. Eet, dat die pad nie vir jou te lang word nie. Want Elia, al is jy myne, daar lê 'n pad voor, van 40 dae en 40 nagte, Horeb toe. Ek het 'n afspraak, Horeb beland hy, in 'n grot, maar God praat uit die storm met hom, jy kan dit gaan lees. Want hy's 'n God wat jou nooit begewe, en jou nooit verlaat. Verskoon. Ek het vanmôre vir jou 'n ander brood. Die brood wat die Here Jesus praat, Matteus 4:4. Jy sal nie alleen lewe van jou siekte nie. Jy sal nie alleen lewe van die dokter se antwoord nie. Jy sal nie alleen lewe van Suid-Afrika se ekonomie nie. My broeders op die myn, jy sal nie alleen lewe van die myn nie. Maar weet jy waarvan sal jy lewe? Matteus 4 vers 4. Jy sal lewe van elke woord. Is daar mense wat net hulle Bybels bietjie by hulle het? Jy sal lewe van elke woord wat uit die mond van God gaan. Hy is die God wat sê, ek hoor en ek antwoord. Jesaja 65:24. Ek antwoord voor jy roep. Terwyl jy spreek, verhoor ek. Hy het 'n ander brood. Jy gaan nie lewe net van dit wat jy het nie. Ek gaan nou 'n vet kans vat. Ek dink is 1 Korinte 5:7. Ek sê nie dit vir 'n feit nie, maar ek is 90% seker. Hy sê, maar ons, kan ek dit in Engels sê? We walk by faith and not by sight. Is dit 1 Korinte 5:7? Is ek reg? Is ek reg? Ek wil hê jy moet jou hoop op Suid-Afrika op die grond neersit en hom so ver weg skop soos jy 'n sokkerbal kan. Wil hê jy moet jou hoop op Zuma en op Mulder en op Zille en die Here weet wie alleen jy kan nooit al daai ouens se name onthou nie. Ek wil hê jy moet dit op die grond neersit en so ver wegskop as wat jy sokkerbal kan wegskop. Ek wil hê jy moet jou hoop op ekonomie raak ontslaa daarvan. Ek preek een van die dae begin ek met 'n reeks. Ek gaan miskien by 'n jaar, miskien meer besig wees oor herlewing. Ek wag net vir God om vir my te sê die tyd is reg. Gaan ek praat oor herlewing. Die eerste boodskap gaan wees: raak ontslaa van alle hoop. Daar is net een hoop. Elke woord wat uit die mond van God uitgaan. Daar's net een antwoord. Daar's net een brood wat jou aan die lewe hou. Dis die woord van die lewende God. Ek waarborg jou. Jy kan soveel van hierdie brood eet as wat jy wil. Iewers gaan jy doodgaan.
en ons gaan jou begrawe. Elke van ons is, liewe Jesus, vertoef om te kom. Maar hierdie brood sê, hy wat glo, is Job, het staan in Job, as ek reg is, hy wat glo, het die ewige lewe. Ek wil vanmôre vir die kerk 'n ander brood bring. Ek kan nie vir jou sê die mediese gaan jou help nie, hulle is wonderlik. Ek kan nie vir jou sê daar gaan 'n ekonomiese bloeitydperk aanbreek. Raak opgewonde nie, ek kan nie. Maar ek kan vir jou sê dat hierdie woord, hierdie brood sê, Matteus, is dit Matteus 1, ek dink so, dan sê hy vir Maria, by God is alle dinge moontlik. By God is alle dinge moontlik, as jy net kan glo. Daar's 'n ander brood wat ek vanmôre vir jou het, 'n brood wat sê elke woord wat uit die mond van God gaan. Kan jy onthou vir Elia by die spruit van Krit? Daar's iets anders. Daar's 'n ander woord wat sê dat God sal kraaie stuur om die brood en die vleis te bring. Ek het 'n ander brood vanmôre. Elke woord wat uit die mond van God uitgaan. Halleluja! 'n ander brood, 'n bonatuurlike brood, wat doen ver bo wat jy bid of dink, Efesiërs 3 vers 20. Ek is vanmôre hier om vir die kerk te sê, jy moet eet van hierdie brood, tot versadiging toe, dat jou pad nie vir jou te lank raak nie. Ek was seker so 5-6 maande in die gemeente. Dis 'n ander oom op die kerkraad, ek hoop nou nie iemand lei afwies dit nie. Toe die oom my eendag kom sien in hierdie selfde kantoor, hier op my linkerkant, oor 'n saak by sy werk, en hy sê, pastoor, ek bid, maar die Here antwoord my nie. Die Here wil my nie help nie. En nou, ou kan baie dinge dink, maar jy kan ook nie altyd alles sê nie, ou probeer maar nie seer maak nie. Maar toe dink ek ook, oom, jy het klaar verloor. As dit jou geloof is, het jy klaar verloor. My broer, suster, dit gaan nie of jy sien nie, dit gaan totdat jy sien. Ek gaan nie al daai brood eet nie, engel. Ek gaan soeibrand kry. En is antieke tyd, daar's nog nie rennies vir soeibrand nie. Nee, ek sal inpak vir die pad. En dan kom hy halfpad, dan die brood gepenicillin. En hy kan nie eet nie. En dan sê hy, maar hoekom het God my nie gehelp nie? Nee, jy moet hierdie woord vat. Jy moet hom eet, dat as hy van die kant afkom, dat jy van hom kan sê, op 7 paaie sal jy, op 1 pad sal jy kom, op 7 paaie sal jy wegvlug. Deuteronomium 28. As hy kom en hy sê vir jou, jy dien God, jy gee jou 10de, jy doen alles. Kyk net daar, as jy moeite werk nie, kyk wat in toestand is jy, dan kan jy vir hom sê, Deuteronomium 28 sê, as die aanval kom, dis nie uit God nie, want ek het die regte brood geëet. Eet vanmôre, eet vanaand, eet Woensdag, eet Sondag. Maar ek wil hê jy moet hierdie woord begin eet, want jy gaan lewe uit elke woord, van elke woord wat uit die mond van God uitgaan. Ek wil hê jy hoef nie in hierdie plek doen jy net wat jou hart sê, want vandat God Adam en Eva gemaak het hy vir die mens gesê, jy doen wat jou hart sê. As jy my wil dien, dien my. As jy my nie wil dien nie,
met my nie. Jy doen wat jou hart sê. So ek wil vanmôre vir jou sê, doen wat jou hart sê. Maar ek wil hê ons moet manifesteer vanmôre. Hier is nou nie gebrood vir almal nie, breek net vir jou 'n stuk af. Maar net as 'n manifestasie. Ek's altyd so bang ouens verstaan my verkeerd. Net as 'n manifestasie wil ek vanmôre kom as 'n tipe van 'n engel. Ek het vir jou 'n broodjie op 'n warm klip gebak, kind van God. 'n anderste brood. 'n anderste brood. Ek wil hê jy moet vanmôre eet, dat die pad nie vir jou te lank word vorentoe nie. Weet jy wanneer kom jy dit agter? As jy 7-8 dae op die pad is en die brood nie binne bereik nie. En ek wil vanmôre vir u vra, as jy in die hart voel, die Here het duidelik op my hart gelê, ek het nie beplan nie, terwyl ek in die bidkamer bid, toe sê die Here vir my, gee vir my mense brood. Of vanmôre vir jou 'n broodjie bring, as 'n tipe van elke woord wat uit God se mond gaan. Eet vanmôre, dat die pad nie vir jou te lank sal raak nie. Ag broer Johan, sal jy vir ons net vir die mense uitdeel asseblief? Hierdie blok by julle, asseblief. Ag, net as jy wil, jy hoef nie, liefie, stel jy vir my. Ekskuus, suster, weet jy vir my. Hierdie was 'n gewone brood tot hy in die kerk gearriveer het. Vanmôre, broer Friedel, sal jy vir my hierdie kant. Ek wil vir jou 'n ander brood vanmôre bring. 'n Brood wat die onmoontlike. 'n Brood wat sê, by mense is dit onmoontlik, maar by God is alle dinge moontlik. Ons sal nie vanmôre lewe net van brood alleen nie, maar van elke woord wat uit die mond van God